gebruik en interesseer en fascineer mense al van 1974, toe sy as Mevrou Wêreld bekroon is. Vandag vermy sy eerder die kollig en is sy gelukkiger as ooit. Sy was ons land se tweede Mevrou Wêreld en omdat haar kroning in dieselfde jaar geval het as wat televisie in Suid-Afrika bekendgestel is, was sy onmiddellik 'n ster. Daar is al die jare geskryf en berig oor haar lewe en loopbaan. Annelien Kriel, soos sy destyds bekend gestaan het, was 'n meisie afkomstig van Witbank, met die wêreld aan haar voete. Sy bly deesdae in Kaapstad reg by die W&Y waterfront en op 54 was die jare net goed vir haar. Ouderdom, wel, dis vir my interessant. Ek voel baie meer rustiger nou en ek is bly oor die kennis wat ouderdom vir my gegee het. Daar was al die jare wat ek in die media was en ek is nou 'n ouer en ek het 'n anders lewenstyl en ek is baie meer gelukkiger nou net om myself te wees en met my familie en my vriende te wees. Sy het twee dogters uit haar tweede huwelik met die perdeteler Philip Takke. My kinders was vir my die mees wonderlikste gebeurtenis in my lewe gewees. Dis iets wat ek altyd wou gehad het, is om 'n ma te wees. Die 20-jarige Tyla is 'n tweedejaars student op Stellenbosch en Whitney het pas matriek geskryf. Whitney het eers 'n paar jaar gelede agtergekom hoe bekend haar ma eintlik is. And I didn't realize actually how much of an impact she had on people's lives until like a few years ago when you used to go in the airport and stuff, all the people used to come up to her and ask a question. I was always be like, what did you actually do by being like a beauty queen? And then she would like explain to me that it was at like the time of apartheid and all that kind of stuff. So she did like impact people because the television started coming out at that time. So people started watching her and seeing what she did and stuff. I think that's why she was seen by so many people and they recognize her today. Die media aandag was ook nie altyd maklik vir haar nie. Haar twee egskeidings is ontbloot vir almal om te aanskou. Die dubbelmagnaat Saul Kuzner was haar eerste man en vandag is sy getroud met die Engelsman Peter Bacon, wat saam met Saul by Sun International gewerk het. Hulle is al 13 jaar getroud en baie gelukkig. As hulle aftuikie kry, sal hulle graag met die Prinses Emma. Dit is een van vier bote wat deel is van 'n besigheid wat Peter besit. Hulle het mekaar al 30 jaar gelede ontmoet. We were both married at the time when we met. And I remember Peter was always perfectly dressed, you know. He always looked like he just walked out of a magazine. And I never thought he had any sense of humor until I got to know him. Because he always looked so serious, you know, in a business environment, yeah. Because that's the only place that we were actually together ever. Yeah. And then we got to know one another about, what, 20 years ago? A bit less than that. Yeah. You'd never been good at maths. About 15, 16 years ago. And when I got to know him socially, I was pleasantly surprised that he had this fantastic sense of humor, and I think that attracted me to him. Alhoewel Peter op 63 afgetree is, het hy steeds 'n klomp eisters in die vuur. Hy is voorsitter van die Nasionale Seereddingsinstituut en dien ook op die raad van 'n bekende kettingwinkel. Hy en Annelien het ook vakansieakkommodasie wat hulle uitverhuur. Ek het soveel jare gewerk tot in my 30s en miskien vroeg 40s, ek kan nie eens meer onthou hoe lank nie. Dat vandag is dit net vir my lekker om dinge te doen waarvan ek hou en meer rustiger lewe te lei. Maar dit is so lekker om te sien jy kry meer plooie nie. En dit is ook nie so lekker om te sien dat jy 'n gewig aan sit nie. Maar ek dink op my ouderdom en op my man se ouderdom, ons al twee wat ons vir ons belangrik is, is 'n gesonde lewenstyl. Ek onthou van die tye wat ek 'n model was waar ek net met 'n koppie yoghurt deur die dag, dit was my al my kos gewees vir die dag. En dit was moeilik gewees, jy weet, want jy sien almal is so maar, jy weet, om daar so maar te word, is nie maklik nie. Jy is altyd honger. Maar soos ek sê, dit was 'n ondervinding wat ek vandag kan waardeer, wat ek gehad het. Sy kyk met nostalgie terug op hoe haar lewe verloop het. Sy was 'n dramastudent toe sy as Joelkoningin van die Universiteit van Pretoria gekroon is. In die koshuis, as jy Joelkoningin is, dan kry jou koshuis punte as jy weet, as jy wen, Joelkoningin wen, en dit is alles vir liefdadigheid. En dis hoe ek in die skoonheidskompetisies betrokke geraak het. Sy het daarna ingeskryf vir Mevrou Noord-Transvaal. As 'n student
was het voor mij baie belangrijk om die competitie te winnen. Want ik het gedink, als hulle uitvind dat ik in een skoonheidskompetisie deelneem, en ik wen nie, dan gaan ik nooit weer mijn gezicht kan wijzen op die campus nie. So jy is toe verskrikkelijk verlig toe jy wen. Ek was baie blij geweest toe ek gewen het. En die fotograaf het my gevra of ek omgee as hy my foto instuur vir die Mevrou Suid-Afrika competitie. En ek sê toe nie, ek gee nie om nie, solang my foto nie in die koerant verskyn nie. Min het sy geweet wat op haar wag. Sy is toe as Mevrou Suid-Afrika voort na Engeland, waar sy ons land in die Mevrou Wêreldkompetisie verteenwoordig het. Tijdens die Mevrou Wêreld het Helen Morgan met die kroon weggestap, maar toe die organiseerders afgekom het sy kind het, is die titel aan Annelien aangebied. Dit was my verskriklike moeilike besluit gewees. Want jy weet, nou het ek een kans gehad om daar oor te dink, wil ek het hee of wil ek het nie hee nie. Ja. Want ek het my verhouding gehad met my vriend Jacques, en jy weet, ons het ons toekomst soort van beplan gehad. Ek het, met my vir Suid-Afrika het ek een wasmachine gewen, en ek dink, stofsuier of so iets, en ek was baie gelukkig daarmee, want ek het nou goeie begin gehad, as ek eendag my eie woonstel het of so iets. So, op die ouwe het ek gesê, nie, ek sal het aanvaar, en ek sal het neem, maar as ek nie daarvan hou nie, wil ek terug gaan om te gaan studeer. Maar haar jaar as Mevrou Wêreld het nie seepglad verloop nie. Terwyl ek Mevrou Wêreld was, was dit die gedurende apartheid, en daar was baie lande wat nie een Suid-Afrikaanse meisie wou gehad nie, so daar was baie lande wat ek nie heen kon gereis het nie, soos Amerika en Canada en Australië. En toe het die Mevrou Wêreld organiseerders nie eindelijk geweet wat om my te doen nie, jy weet. Nou ja, dit het toe een volgende deur vir my oopgemaak in modelwerk, soos ek Parys toe, en dit het vir my een nieuwe loopbaan beteken. En so het sy die wêreld vol gereis en die gesig geword om produkte internasionaal te adverteer. Miek Yamata, ek kom hier. Yama mi Peroni, saro la tua birra. Boy una Peroni. Hoewel sy nou bekend staan as skoonheidskoningin, was sy ook actrice, wat eindelijk haar eerste passie was. Ek kon nie langer met sy werk saamleef nie. Baskies. Van. En hoeveel maanden is jij? Ik is 35. Your smile is showing. Sy het haar eerste rol al op universiteit losgeslaan. En hoewel sy nou een model was, het sy deurentyd ook acteur gespeel. Annelien was openbare besit. En die media het het nie van makkelijk gemaakt nie. That is a beautiful sight. Ek was gereeld gewees op televisie. So dit was moeilik gewees. En baie keer, jy weet, baie keer dan het hulle, as ek by my ouwe huis gaan kuier, dan wag die pers vir my voor, by die voordeur. Dan klim ek oor die muur, by my bure. En oor die draad, om by die achterdeur by my male in te kom. So laat ek nie hoop met die pers hoef te praat nie. Hoe voel jy oor dat jy soveel ander goed gedoen het, maar mense associeer jou net met skoonheidskoningin? Wel, ek het dit nou na alle jare aanvaar, jy weet, aan die begin was dit vir my moeilik gewees, want dit was vir my baie belangrik gewees, my loopbaan was wat ek gestudeer het, en dit was filmwerk gewees, en televisiewerk, en verhoogwerk. Ek sal vir jou. Wil jy tissue hee? Nee, hy voel lang al klaar genies. En ek ook onthou, ek het 'n plaat gemaakt, en nou ja, die plaat was verskrikkelijk gewees. En dit was my baie moeilik om het te maak, want ek kan nie sing nie. Nou, hoekom het jy? Want dit was 'n droom gewees, wat ek graag wou probeer het, jy weet. Dit was fantasties. I was worried about my image. I can't wash my car. En hoe het jy gevoel dat jy nou klaar is daarmee? Wat ek gedink is fabulous, maar niemand anders het so gedink nie. Definitief, jy weet, het ek gevoel, ek moet my altyd bewys, want dit is een stigma wat aan my vastgeklou het, die feit dat ek een skoonheidskoningin was. Maar ek aanvaar dit vandag, jy weet, want dit het my baie deure oopgemaak en wonderlike ondervindinge gebring. En net soos destyds is sy nog steeds betrokke by liefdadigheidsprojekte. Sy is deesdae verteenwoordiger van die welsynsprojek The Homestead. Ek het besluit, jy weet, ek so graag betrokke raak daarmee en geld insamel
om te helpen om die kinders van die seuns, die homesuit is meestal net vir seuns, van die straten af te krijgen en vir hulle geleentheid te gee om school te gaan en hulle self te verbeteren. En dan is natuurlijk ook die, die werkscreatie waar die vrouwens wat nie geld het of so iets nie kan kom juwele maak en so aan en so geld verdien en hulle self verbeter. En as Annelien iets aanpak, doen sy dit nog altyd behoorlik. Of het nou liefdadigheid is om ma te wees of om sommer net met haar hond op die strand te speel. Nou dat haar dogters in die huis uit is, is die Jack Russell, Nelson, haar en Pieter se oogappel. And he takes up a lot of time. I mean, he sleeps with us on the bed. And I never thought I would allow a dog to sleep on the bed. What do you mean on the bed? On the bed? He's in the bed. He's down the bed most the bed. Of the time. Sien nou terug ek na jou loopbaan en alles wat jy gedoen het. Hoe wil jy eindelijk hê moet mense jou loopbaan onthou? Hulle hoef het nie te onthou nie. Wat so ietsie van alles, ek sal ook seker sê. Iemand wat ek dink haar drome verwerklik het en wat gelukkig gewees het om 'n paar gelukkige breaks te gehad het in die lewe.